Tine, ons gaan begin met elektrisiteit. En ek het besluit, ek gaan eers na julle formule blad toe, want hierdie goed is nie vir julle helemaal nuut nie, so dit is fijn. So jy moet na jou formule blad toe gaan in jou skrif wat jy gekreëerd het. Jy moet die opskrif skryf elektrisiteit, jy het opgehou in nummer 14, so hierdie is 15. Hierdie is verlede jaar. R staat voor weerstand. Weerstand wordt gemeet in ohm en dis sy teken, potentiaalverskil. Is die eenheid volt en die symbool is een V. Hierdie is die enigste plek waar ons twee V's het wat eindelijk voor verskillende goed staan. Kijk, dis al twee hoofletters. Dan stroomsterkte word gemeet in ampere en sy symbool is een A. Dan dit is, en ek sê weer, jy moet jou goed uit jou kop uitken. Hierdie is jou myn ookie. So nou het hierdie ene het vergelykings, daai ene het vergelykings en daai ene. Kom ons begin by daai, want jy begin met potentiaalverskil. So nummer 16 is hoe om potentiaalverskil te meet, en dit is die energie per eenheidslading. Ek gaan dit nie nou verduidelik nie, sal dit in die volgende video verduidelik. Energie is joule met die J, lading ken jy nou al van elektrostatika, en dit is coulomb en dit is C. Dan vat ons daai ookie. Dit is vir stroomsterkte. Wat is stroomsterkte? Dit is die hoeveelheid lading per seconde. Ek gaan hierdie goed apart verduidelik. So ek gee dan net vir die formules. En dit is delta T, want verandering in tyd. So dit is secondes S. Goed, gaan ons na daai ookie toe, weerstand. Nou, die weerstande kan in serie wees, of het kan in parallel wees. As dit in serie is, dan is jou R totaal gelijk aan R1 plus R2 plus R3 plus R4 plus wat ook al. Hulle gaan nie graad 10 somme vir jou na meer as 3 gee nie. So dis vir weerstand in serie. Ek het somme net hier vir jou, ek wil net vir jou ietsie wys. Ek wil net vir jou daar wys hoe oulik is dit. Kyk bietjie daar. As ek 'n 2 en 'n 4 en 'n 6 ohm weerstand het, nee, dan is dit 12 ohm. Dit is nogal baie weerstand. Kyk nou hier. Magic. As ek, nou die 19de een is, as die goed in parallel is. Nou, hoekom staan dan nou sulke goed? Partykeer sê hulle 1 op R totaal. Partykeer sê hulle 1 op R parallel. Partykeer sê hulle 1 op R, en dis ekwivalent, in die plek van. Kom later by dit. Jy sal verstaan hoe ek dit vir jou gee. Dan is dit 1 op R plus 1 op R plus 1 op R. En kyk nou hier. Dan kry jy op die ouwe en 6 plus 3 plus 2 en dan kry jy 11 op 12. Is dit wat ek wil hee? Ach, en ek kan vir julle sê, van julle gaan hierdie nou ook vergeet. Van julle hou net al. Dan is alles verkeerd. So jy moet nou al twee kante omdraai. So R totaal op 1 is 12 op 11. En dan is my R totaal met ander woorde 1.1 ohm. Ek kyk wat doen as jy weerstand in parallel sit. Wat doen jy? Die totale weerstand is aan hierdie kant 1.1. Daai totale weerstand, as dit in serie sou wees, is 12 ohm. Gooi ek dit in parallel, dan word dit 1.1 ohm. So jy sal klaar iets van elektrisiteit wat jy al gehoor het. En meer tille, opus, kasregisters, opus, by, piek en pie, hoe kleiner is die weerstand? Hier sien jy dit prachtig. Ok, want dit is nou genoeg, so dit moet jy asblief in jou skrif netjies oorskryf en uit jou kop leer. Dankie.